Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal van 2024 en ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms. En ons is hierdie week by les 8. En les 8 se opskrif is Wysheid vir 'n vrome lewe. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 90 vers 12. In die ou Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: Leer ons om ons dae so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Ek lees weer, dis Psalm 90 vers 12. Leer ons om ons dae so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe les, 'n nuwe week en 'n nuwe geleentheid om u woord te deel. Help ons Here asseblief om u woord te verstaan en skryf dit op ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam met ons inskakel vir hierdie week en vandag se les. Ons wil net vir elkeen baie dankie sê wat die duimpie op knoppie druk en die share knoppie, wat hierdie deel op die sosiale media, op YouTube, op Facebook, op WhatsApp en so voort. Baie dankie vir elkeen wat op daardie manier 'n bydrae maak. Soos wat julle ook weet, het ons die les gaan hersien waar die teksverse nie dieselfde is in die Engelse Bybel in die Afrikaanse Bybel nie, wanneer kom by die psalms nie, het ons die PDF gaan hersien en die verse reg opgesit. Wanneer jy daarop knik, dan gaan die verse oop. Sal jy dit ook asseblief deel met almal in die gemeente en vriende en al die kennisse, sodat ons kan verhoed dat daar verwarring kom in hierdie kwartaalse lesse. Want hierdie kwartaalse lesse is besonder mooi en besonder diep. So baie dankie vir elkeen van julle wat dan so help dat ons die regte boodskap by mense uitkry. Ons, soos ek gesê het, as ons is by les 8, en ons is nou vandag, is ons by Sondag, 18 Februarie, U woord het ek in my hart gebere. En hulle vra, ons kyk op Psalm 119 vers 1 tot 16, en vers 161 tot 168. Nou, die opskrif van Sondag, U woord het ek in my hart gebere, is 'n gunsteling vers van my. Dit word geneem van Psalm 119 vers 11, wat sê ek het U woord in my hart gebere dat ek teen U nie sal sondig nie. Nou die van U wat gereeld na die lesse luister, sal weet dit is nogal 'n vers wat ek baie gebruik, waarvan ek baie hou. So kom ons kyk, kom ons lees en kom ons kyk wat vind ons hierso van vers 1 tot by vers 16. Welgelukzalig is die opregtes van weg, wat in die wet van die Here wandel. Welgelukzalig is die wat sy getuienisse bewaar, om van ganser harte soek, ook geen ongeregtigheid doen nie, maar in sy weë wandel. U het U beveel gegee, om dit trou te onderhou. Ag, was my weë maar vas, om die insettinge te onderhou. Dan sal ek nie beskaam staan, as ek op al die gebooie let nie. Ek sal U loof in opregtheid van hart, as ek U regverdig verordeninge leer. Ek sal die insettinge onderhou. Verlaat my nie geheel en al nie. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na U woord. Ek soek U met my hele hart. Laat my nie afdwaal van U gebooie nie. Ek het U woord in my hart gebere, dat ek teen U nie sal sondig nie. Lofwaardig is U, o Here. Leer my U insettinge. Ek het my lippe vertel, al die verorderinge van U mond. Ek is vrolik in die weg van U getuienisse, soos oor allerhande rykdom. Ek wil U bevele oordink en op U paaie let. Ek sal my verlustig in U insettinge. U woord sal ek nie vergeet nie. En dan vra die les, ons moet ook kyk na verse 161 tot 168, dit lees. Vorste het my sonder oorsaak vervolg, maar my hart vrees vir U woord. Ek is vrolik oor U belofte, soos een wat 'n groot buit vind. Leens haat ek, en het daar 'n afskie van. U wet het ek lief. Ek loof U 7 maal elke dag oor U regverdige verordeninge. Die wat U wet lief het, het groot vrede, en vir hulle is daar geen struikelblok nie. O Here, ek hoop op U heil, en ek hou U gebooie. My siel onderhou U getuienisse, en ek het hulle baie lief. Ek onderhou U beveel en U getuienisse, want al my wee is voor U. So hier word gevra,
Hoe behoort ons Godse gebooie te onderhou en wat er seëninge bring dit? Nou, hier het ons gesien dat die woorde wandel en wee en weg word heel wat gebruik. Verwijs dit natuurlijk na ons dagelijkse geloofslewe, ons pelgrimstog, die pad van gerechtigheid wat ons saam met God bewandel. Maar om op hierdie geloofspad te kan bly, is het nodig om die wet van die Here te volg en dier in die lig van die teenwoordigheid te loop, soos ons gelees het in vers 1, en ook Psalm 89 vers 16. Om in die lig van Godse teenwoordigheid te wandel, kom daarop neer dat jy Godse gebooie volg, ingelyks behels die navolging van die wet van die Here, dat jy hom met jou hele hart soek, soos ons gelees het in vers 10, wat sê, ek soek u met my hele hart, laat my nie afdwaal van u gebooie nie. Vers 2 het ook gesê, wel gelukzalig is die wat sy getuienis bewaar, om van ganser harte soek, soos totale oorgawe van jou hele hart. Om 'n vrome lewe te lewe vir God, is soos 'n offer wat 'n mens aan God bring, sonder gebrek en aanvaarbaar vir God. Soos ons lees in Romeine 12 vers 1, wat sê, ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle jou liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. 'N Godgerigte lewe beteken ook dat 'n mens opreg lewe, wat beteken dat jy die regte lewensrigting inslaan, een wat vir God behaaglik is. Om die 10 gebooie te bewaar, beteken nie dis 'n wettiese onderhouding van Godgegewe reëls nie. Nee, dit is om jou verstand te gebruik, om verstandig te wees, om goeie insig te gebruik, om te kan onderskei tussen reg en verkeerd, tussen goed en kwaad. Psalm 111 vers 10 lees, die vrees van die Here is die beginsel van die wysheid. Almal wat het beoefen, het 'n goeie verstand. Sy lof bestaan tot in ewigheid. Om sonder gebrek te wees, om Godse gebooie te onderhou en om hom jou met jou hele hart te soek, vorm 'n onverdeelbare geheel benadering tot die lewe. Met ander woorde, dit bevat jou hele lewe. Kom ons lees weer vers 1 en 2 van Psalm 119. Welgelukzalig is jy opregte van weg, wat in die wet van die Here wandel. Welgesalig is die wat sy getuienisse bewaar, hom van ganser harte soek. So, dit bevat jou hele wese. Dis net uiterlike dade nie, maar dis alles in jou. Godse gebooie is 'n openbaring van sy wil vir die mensdom. Dis deur Godse gebooie wat ons wysheid verkry, vrede, vryheid kan bekom. Daarom kan ons ook verbly in die gebooie van God en die wet van God, soos het ons lees ook in Psalm 119 vers 174 wat sê, o Here, ek verlang na u heil en u wet is my verlustiging. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees Psalm 119 vers 165 so, vir die wat u wet lief het, is daar groot sekerheid, niks kan hulle laat struikel nie. As 'n lamp vir die psalmdigter se voet, soos ons lees in vers 105, wat sê, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Beskerm die woord van God ons teen struikelblokke van versoeking. Hoe het Christus die krag van Godse woord in sy lewe gedemonstreer? En dan vraag ons wat kyk na Matteus 4 vers 1 tot 11. Nou, in Matteus 4 vers 1 tot 11 lees ons waar Jesus in die woestyn ingelei is, vir 40 dae, 40 nagte gevas het, en toe die duiwel versoek is. En die eerste versoeking was mos nou weer gewees, verander hierdie klippe in brood. En hoe het Jesus geantwoord? Daar staan geskrywe. Vir al drie van hierdie het Jesus gesê, daar staan geskrywe. Die duiwel het ook natuurlik gekom, met die tweede versoeking gesê, daar staan geskrywe. Toe sê Jesus, maar daar staan ook geskrywe. So, dink aan hierdie volgende dan. Wat behoort ons hieruit te leer, aangaande die kragtige uitwerking van 'n hart, wat vastbeslote is om die wet van God te gehoorsaam? Kom ons bid. Hemelse Vader, ons is stoffelik,
Ons is mense, ons is swak, ons is sondig. En Here, ons het U nodig. Dit is U wat die begeerte in ons harte geplant het om U wil te doen. Om U gebooie, U verordeninge te volg. Uit ons liefde vir U uit. Jy moet ons daardoor probeer gered word, Here, maar omdat U ons gered het, wil ons graag U behaag. Help ons, Here, asseblief. Stel ons in staat om te oorwin. Want sonder U, Here, kan ons niks doen nie. Dankie Vader vir vandag se les. Seën elkeen van ons tot ons weer by mekaar kom en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.